Dames en here, hartlik welkom by Radio Tygerberg se Gospel Skouspel 2013. Mag vanaand se belewenis u terugneem na die hartklop van aanbidding, waar alles draai om die een wie ons dien en liefhet, Jesus Christus. 'n land gebreek met 'n hart wat bloei, 'n mens se lewe is min, sien die bloed wat vloei, almal smag na vrede. Ek dink 'n konsert soos Gospel Skouspel is baie nodig, want baie keer is die kerk agter mure. En baie mense wat hier na toe kom, sou nooit na my kerk toe gekom het nie, maar tog gebeur iets hier. Die kerk moet nie net in kerkgeboue wees nie, hy moet in die samelewing wees. And I think what the Gospel Skouspel does, it just brings everybody together and where we just focus on God. Ons staan hier in die Grand West Auditorium wat eintlik 'n casino is. En baie keer sê, maar hoekom hou julle 'n Gospel Skouspel daar? En dis vir my 'n simbool daarvan dat die evangelie nie net in die kerk hoort nie, dat salwing van binne af kom. Dat jy nie hoef te soek vir salwing in die plek waar jy is nie, want ons bring dit in waar ons is. Ons leef in 'n era en 'n tyd waar dit moeilik is om altyd die lig te sien. En dan moet ons die verskil wees wanneer ons sê ons is God se kinders. Die woord van die Here sê dit is in eenheid wanneer God sy seun uitstort. En dit is vir my wonderlik dat God mens die wysheid kan gee om 'n konsert soos die Gospel Skouspel op die planke te kan sit, om juis daai doel te bewerkstellig. Jy kan die gees aanvoel, jy kan voel die Here is hier, jy kan voel hier word lof gebring en eer gebring aan hom. Daar is net so sterk teenwoordigheid. Maar dit is een van daai een shows 'n jaar waar ons God se naam net groot maak. En al die kunstenaars wat optree, kom met daai verwagting om net God se naam groot te maak. En dit gaan nie oor hulle nie, dit gaan net oor ons is hier om Here u naam net groot te maak. Om te dink op een slag, 2 maal 'n dag, 5000 mense se harte aan te raak. Dis 'n impak. Dis 'n plek waar mense hulle lig na toe bring om saam op die Here te fokus en die beste wat almal het te gee vir die Here en hom te celebrate en van daar af weer uit te gaan. En dis wat dit amazing maak. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. A highlight is definitely seeing all these artists coming together, leaving their own egos and their own brands and their own everything, to come together to focus on Jesus. And that to me is the most beautiful part of this thing. 'n Hoogtepunt vir my bly om saam met ander kunstenaars en worship leiers die Here te kan aanbid op een verhoog sonder kompetisie. Jy wonder nie eers, is daar 'n ou meer famous as jy of wat ook al nie. Jy wonder nie, is hierdie 'n sekulêre of 'n gospel kunstenaar nie. Dit gaan nie daaroor nie. Ons eer die Here elkeen. Elke jaar is dit so amazing om by mekaar te kom. Dit voel asof almal besig is op die pad om hulle eie ding te doen. En as ons hier so by mekaar kom ons agter, ons is eintlik deel van dieselfde span wat in verskillende plekke werk. Ons is diensbaar, ons is instrumente en om deel te kan wees van so 'n geleentheid en om op hierdie wyse hulde te bring aan ons Hemelse Vader. Ons is hier met een doel, een fokus. En ek dink dit seën jou geweldig. Om saam met al die kunstenaars te wees en te sien hoe nederig en humble en hoe die liefde uit hulle uitstraal, uit elke een uit. Dit is iets wat my nogal aangeraak het van gister af en dat ons hier so is. Ek dink dit is ook vir my hoogtepunt, buite nou die konsert en die mense, om langs hulle te staan, die liefde hier om en onder die mense. Die hoogtepunt vir my hierdie jaar is definitief aan die einde wanneer ons almal op die verhoog saam staan en saam sing en sê in Christ alone, we can only do this through Christ. En Here, u kom en wees koning oor ons harte. Hierdie show gaan nie oor my nie oor hulle nie oor enigiemand hier sit of enige ander kunstenaar op die verhoog hier. Dit gaan oor die Here. En dit is wat vir my lekker is en dit is wat dit spesiaal maak is. Die show is vir hom. Dit is vir Jesus. En ek hoop dat die Heilige Gees deur die kunstenaars werk om die boodskap van hoop en vrede in Christus se verlossing van sondes vir ons en 'n nuwe lewe in hom ook uit te dra na al die mense en almal wat hom nodig het. Draai terug na Jesus. Hoe kan ons wegkyk as alles vergaan?
wonderlik. Dis pragtig, baie mooi. Die vertoning is asemrowend. Ek is baie geseën. Die show is 'n lewenservaring. Ek is elke jaar by Gospel Skouspel en hierdie is awesome. Dit inspireer mense. It uplifts you again. Mense kom in hordes na hierdie show toe, nie net om kunstenaars te sien nie, maar ook om daardie boodskap te kry van Jesus red en verlos. Dit is baie geseën en ek is bly ons het gekom. Vir my is die hele dag 'n hoogtepunt want ek het die afgelope week baie goeie my vriend verloor in 'n motorongeluk en dit kalmeer my so. Daai lied, dit was 'n houtkruis. Bring 'n mens weer tot daardie punt wat 'n mens besef die verlosser het vir ons aan 'n houtkruis gesterf. En dit was tot dusver vir my die hoogtepunt. Ek kon voel die Gees werk, dit was net vir my so amazing en dit is awesome. Dit is fantasties. Baie keer vir mense baie geïsoleerd as jy uit is in die wêreld, maar as jy so saamkom sien jy hoe baie mense daar is wat saam met jou dieselfde glo in Jesus. Om ons mense meer bymekaar te trek, en meer liefde vir mekaar te hê, omgee en dat ons 'n beter lewe kan hê, 'n beter wêreld kan hê. Dit is vir my so wonderlik om saam met kinders van die Here te wees en te voel, jy weet, ons aanbid 'n ware God. Draai terug.